Dit is nou 6 minute voor 5 op hierdie wonderlike Woensdagmiddag 21 September. En net so voor die nuus gaan ek vir julle 'n liedjie speel van die bekende rockgroep Kiss wat 'n splinter nuwe liedjie uitgebring het onlangs. Hulle het ook hulle maskers afgehaal, hulle verf. En ja, dit het skokgolwe deur die hele wêreld gestuur. En hierdie volgende liedjie, ek het gesukkel om hierdie liedjie gespeel te kry. Ja, ek moes gaan Subat by die nasionale regering om hierdie liedjie op die radio te speel. Ja. Moenie my vra hoekom nie. In elk geval, hier is hy nou. Lick it up. Geniet dit. Bekende oggendkoerant die Transvaaler wat vroeër vanjaar ingelyf is as gevolg van 'n persstryd tussen Perskor en Naspers sukkel om voort te bestaan as 'n middagblad. Daar is gerugte in die mediawêreld dat die voortbestaan van die koerant van korte duur sal wees. Die Amerikaanse Sensusbureau skat die wêreldbevolking vir 1983 by 4 biljoen
695.736.743. 'n Rockgroep het groot opwinding verskaf toe hulle bo op die dak van die Goodwood Hotel in die Kaap opgetree het gisteraand. Die groep, bekend as Autumn Rock, is 'n sogenaamde garage band van Goodwood. Volgens ooggetuies het die vier langhaar mans 3 treffers gespeel van onder meer Led Zeppelin en The Rolling Stones vir 'n skare van sowat 50 mense voordat hulle inderhaas laat spaander het voor die polisie opgedaag het. Die nuwe Ford Cortina XR6 TF is nou beskikbaar. Span Ford kleerbak buffers en bekleedsel. Verhitte agteruit. Kragstuur opsioneel. Slegs 500 eenhede is beskikbaar, so jy moet vinnig speel. Ford XR6. Opwinding in aksie. Ek dink ons het genoeg gesels vir eers. Nou gaan ons eers 'n paar lekker treffers speel. En ons begin met hierdie ene van laas jaar wat nog steeds 'n warm treffer is. F.R. David met Words. Wimpy, you always get more than you bargain for. Get a Wimpy Pure Beef Hamburger for R2 or a Wimpy Cheeseburger for R2.30. With fries? With fries. Hey kids, get in on the Wimpy Whiz Club and all the good things. Ask your waiter for an entry form and join today. Only at Wimpy. Moments shared with you are in a dream, and every day just seems an endless scheme. I knew I'd like to have you here right now to share my feelings and to reason why.
got to live on. Oh, yeah, live on. Oh, well, every day just to pass me by. I'm living my life, yeah, day to day now, live on. I'm finding my life here, out of my own. Talking to folk, but living alone, rap on. And a shocking way, the time is near. I'm feeling secure. I'd rock on. Besoek Radio 13 se Jy Buis Atelier. Soek net vir Jacques en Henry Kleinhans of stuur vir ons 'n pos by jacquehenry13@gmail.com. Jy kan ons ook telefonies kontak by 920010. Okay, daai telefoonnommer bestaan nie reg nie, hoor. Indien jylle hierdie Jy Buis opname geniet het, druk gerus die hou van knoppie hieronder en deel gerus die skakel met jou familie en vriende.